video gaan ek vir jou verduidelik wat jy kan doen as jy vermoed die skeidsregter is verkeerd. So ek wil net eers noem, ek het baie groot respek vir 'n skeidsregter. Ek is self 'n vlak 1 skeidsregter en 'n skeidsregter is nie 'n lopende reëlboek nie. Ek moet self al 'n beslissing gemaak het en dan het ek 'n vlak 3 skeidsregter geskakel omdat ek nie seker is oor die beslissing nie. So kom ek verduidelik eers vir jou, as ek as speler, sê nou maar, ek tel die jack op en die ander span wou nog 'n bal gemeet het en hulle wil 3 balle nou so beklein. Dan sal ek vir die opponent sê, okay, sê vir my waar, wys vir my waar sien jy dit in die reëlboek? Waar lees jy dit in die reëlboek? Maar sê nou maar die skeidsregter maak 'n verkeerde beslissing. Ek praat nie van meet nie, jy interfereer nie as 'n skeidsregter meet nie. Ek praat van 'n ander beslissing. Sê nou maar die skeidsregter sê die twee skips kan besluit oor die ooreenkoms wat gedoen moet word en jy as speler vermoed dit is anders. Ek vra dan nie vir die skeidsregter, wys my waar staan dit in die reëlboek nie. Soos ek sê, ek het baie groot respek vir 'n skeidsregter. Ek sal vir die skeidsregter vra, kan ons na die reëlboek toe gaan? Ek het dit anders. So as 'n speler vir my vra, as ek optree as skeidsregter, kan ons na die reëlboek toe gaan? Dan gaan ek dom wees om vir hom te sê nee. Ek sal vir hom sê, alright, kom ons gaan na die reëlboek toe, want die speler kan ook reg wees en ek kan verkeerd wees. So onthou volgende keer, as jy vermoed die skeidsregter is verkeerd, vra net, kan ons na die reëlboek toe gaan? Ek het dit anders.